Waar met die 10 uur nuus. President Jacob Zuma sê daar is nou eenstemmigheid dat 'n politieke oplossing nodig is om die dooie punt op te los in die stryd om die posisie van die voorsitter van die Afrika-Unie Kommissie. 'N Vergadering van 'n spesiale ad hoc komitee van 8 state het besluit dat Suid-Afrika en Gaboen moet samesprekings voer om 'n moontlike oplossing te vind vir die dooie punt. Die twee lande sal dan later terugvoer gee oor die vordering wat gemaak is. Die AU het die ad hoc komitee in januari saamgestel na Suid-Afrika se kandidaat Nkosazana Dlamini Zuma en Gaboen se Jean Ping nie een daarin kon slaag om die vereiste meerderheid te kry om verkies te word nie. Verskeie dorpe in die Suid-Vrystaat waaronder Zastron, Roewil en Smithfield sal vandag sonder elektrisiteit wees omdat Eskom dringende instandhoudingswerk moet doen. Elektrisiteitstoevoer sal onderbreek wees van 8 uur vanoggend tot 2 uur vanmiddag. Alle elektriese verbindings moet in die tyd as lewendig bestempel word. Die Zimbabweëse wet van buitelandse maatskappye. Ek herhaal die Zimbabweëse wet wat buitelandse maatskappye dwing om 'n meerderheidsaandeel aan die regering oor te dra, sal broodnodige beleggings verhinder. Ontleders sê daar is ook geen duidelikheid oor hoe die regering die draconies plan sal befonds nie. Hulle sê die regering se versekering dat die verinheemsingsbeleid nie nasionalisering is nie, is nie genoeg om beleggers te paai na die Platinum Reus Implats verlede week onder dwang toegegee het om 'n meerderheidsaandeel oor te dra, nadat hy met 'n oorname deur die staat gedreig is nie. Ontleders sê die verinheemsingsplan benadeel die ekonomie verder. John Demjanjuk, wat verlede jaar skuldig bevind is vir sy rol in die dood van 28.000 Jode in 'n nazi-kamp tydens die Tweede Wêreldoorlog, is by 'n versorgingshuis in die suide van Duitsland op 31-jarige ouderdom dood. 'N Hof in München het Demjanjuk, oorspronklik van die Oekraïne, in Mei verlede jaar daarin skuldig bevind dat hy Jode by die Sobibor nazi-kamp in Pole help vermoor het. Hy is tot 5 jaar gevangenisstraf gevonnis, maar is weens sy ouderdom vrygelaat. Demjanjuk is deur die VSA uitgelewer. Die fluitjieblaser netwerk WikiLeaks sê die stigter Julian Assange beoog om aanstaande jaar om 'n setel in die Australiese senaatsverkiesing mee te ding in weerwil daarvan dat hy in Swede strafregtelik aangekla word. Die 40-jarige Australier is onder huisarrest in Brittanje terwyl hy 'n uitleweringsbevel aan Swede betwis waar hy gesoek word vir beweerde seksmisdrywe. Assange het sy regstryd na Brittanje se Hooggeregshof geneem wat binnekort sal uitspraak lewer. Die WikiLeaks webtuiste het op Twitter gesê dit is moontlik vir Assange om aan die verkiesing vir die Australiese Senaat deel te neem terwyl hy aangehou word. Ten slotte weer die hoofberig: Suid-Afrika en Gaboen moet 'n politieke oplossing vind om die dooie punt by te lê in die stryd om die posisie van die voorsitter van die Afrika-Unie Kommissie, nadat nie een van die twee lande se kandidate vroeër die vereiste meerderheid kon behaal nie. Dis aan die einde van die nuus. Die volgende bulletin hier op RSG volg om 11:00.